Het is terug. Met ons volgende dat saam van ons winterdat met Anja. Ja, ek is amper klaar met die paneel. Ek is het ek klaar. Vandag, ne, gaan ek werk met my geel blaarkie. En ek het my skingboordjie met my pen vir my strydner, maar ek gaan werk met my quickstick pen, wat my net vir my gestuur het. En ek gaan my aardkie sleutel coverminder van Marna gebruik. Want hoe kom dat nou nie? Okay. Ons sit net gaan ons coverminder vas. Want, julle gaan sien, ek werk onderste bo. Ek is nou hierbo by die laaste hoek. Ek het hierdie stikkies wat julle hier kan sien, dis wat ek oor het. Dan is ek klaar met hierdie paneel en dit lyk so super mooi. Ek wil nie vir julle wys nie, want ek sal vir julle wys, as hy klaar is, sal ek vir julle 'n foto op die groep opset. Ja, ek wil nie nou vir julle wys nie, dan spoil ek het. So, kom ek skuif net nog vir julle. Ek dink ek is nou reg. Kyk of ek nog so'n bietjie nader kan kom. Jy raak so'n bietjie nader kan sien. Kijk, kom ons kyk. Hoe gaan dit? En dan begin ons met ons dat. Ek dat so, so lekker hier aan. Maar, ek moet vir julle sê, ek het op 'n stadium ernstig ek het gegaan kyk of my kom nou nie my video se kleur gaan weer donker en lig soos by laas Vrydag se nie. Het lyk daarom nie so nie. Nee. OK, dit lyk nie so nie. Ek hoop nie so nie. Ja, ek het laas ek op stadium gedink om my genade. Ek weet nie eens of ek een paneel gaan klaar kry nie, want ek moet vir julle sê, ek het die week wat verby is, het ek net donderdag aand, hoe sê julle gaan my kind oorhaas, maar sy gaan ons hond was. So, sy kan dalk hier in die agtergrond 'n bietjie raas. Maar, ja, ek het die week wat verby is, het ek net donderdag aand gewerk aan my daad. En ja, die naweek so 'n bietjie daaraan gewerk. Dis nou Sondag hier by my. Ja, so ek het regtig gedink ek gaan nie eers hierdie paneel klaar kry nie. Maar ek moet julle sê wat ek wel gedoen het. Donderdag aand toe ek kom sit en werk het, het ek 6 blokkies oopgemaak. En ek het daaraan gewerk tot dit klaar is. Want ek kon donderdag aand, want ons was lekker vroeg klaar, weet, geëet en als, en so toe kon ek lekker kom sit. So ja, ek gaan tenminste een paneel klaar. Maar ek het mos nog tyd voor einde Julie, so ek kan dalk 'n gedeelte van die tweede paneel ook klaar hê, hopelik. Want ek moet vir julle sê, hierdie lyk super super mooi. Dit is net dit lyk gorgeous. En het dat so lekker hier aan. Ek het nie 'n probleem met dats nie. Ek het nie 'n probleem met simbole nie. Dit is net 'n lekker dat om aan te werk. OK, daai kleur is klaar. Ek hou so van die kleur. Dit is so mooi. OK.
Okay, sit hom terug. Wat is ons volgende enetjie is die regmerkie. Okay. Ja, en dan hou ek mos natuurlik daarvan om julle almal se vordering te sien. En so wys julle net vir my mooi daad sodat ek ook graag eendag wil hê. Van ons is ons maar almal 'n klomp enablers. Maar dis mos wat lekker is. En nou sien mens mos hoe lyk die prent as hy klaar is. Ek dink dis die lekkerste van alles. Maar ek het nou voordat ek hier kom sit het, ek gou weer ons inskrywings gekyk. En sover het ons 13 mense wat ingeskryf het. Maar daar is mos nog tyd. Het mos nou nog tot einde Augustus toe. Verstaan om met dat. Jy moet nou seker voor einde Augustus begin, maar ek bedoel, jy kan nog in Augustus ook met 'n dat begin. En dan jou inskrywingsvormpie doen. Onthoud toch maar net om jou inskrywingsvorm asseblief in te vul, dat ek weet dat jy deelneem. En ons het al eenetjie wat klaar is, het julle gesien daar op die groep. Sy het omtrent gewoeker en dit is vir my so mooi. Ek hou so daarvan. Is dit iets anderste. Maar ja, so ons het al eenetjie wat klaar is, wat sy naam op die wiel is. Ek, soos wat die mense hulle klaar projekte opzet, so sit ek so met jou naam op die wiel. Al ding is net. Jy moet asseblief vir my gaan kyk. Van die 13 mense wat nou al ingeskryf het, ek dink daar is 4 van julle wat se profiele ek nie kan sien op my YouTube nie. So dit beteken, jou profiel is as private gestel. Wil jy nie net asseblief vir my gaan kyk na julle profiele nie? Die van julle wat moes nou al aan iets deelgeneem het, weet moes nou al. Of julle, ja. Maar, gaan kyk net vir my asseblief, want een van die vereistes is moes nou dat jy moet 'n subscriber wees. En selfs al weet ek, jy is 'n subscriber, moet ek jou moes kan sien, net om dit regverdig te maak. So gaan kyk asseblief vir my na julle profiele, die van julle wat vir 'n feit weet, dat, jy weet, julle goed is nie op publiek gestel nie. Kyk, ek kan jou nie dwing om jou goed, om jou profiel na publiek toe te skuif nie. Al ding is ons maar nou net, as ek jou nie kan sien nie, kan ek jou nie in ag neem vir die prys nie. Dit is nou ongelukkig al. Want een van die voorwaardes was moes nou dat jy moet 'n subscriber wees. En al hoe ek gaan kan weet jy is regtig 'n subscriber, is as ek jou kan sien op my subscriberlys. En ek moet sê, dit was nogal so interessant om weer te gaan kyk, want ons subscribers, of my subscribers het gegroei na 141, wat vir my wow is, want ek bedoel, ek is 'n Afrikaanse kanaal, so ek gaan nie baie subscribers hê nie. Maar, ek kan net 35 van die 141 subscribers sien op my subscriberlys. So dit beteken al die ander se profiele is as privaat gestel. Wat, ek bedoel, dis jou keuse, dis fine. Ongelukkig kan ek mos nou net nie sien dat jy 'n subscriber van my is nie. Dis mos nou net die nadeel. So as ek dalk eendag 'n random subscriber giveaway wil doen, dan gaan dit mos nou net daai mensies wees wat ek kan sien, wat daarvoor in aanmerking kan kom. So, gaan kyk daar na julle profiele. As jy weet, jy het ingeskryf,
En jy is nie lekker seker of jou profiel op private of public is nie. Kan jy my enige tyd vra? Sal ek vir jou sê of jy een van die is? Wat ek nie kan sien nie. Want dit, ja, as jy jou profiel loop verander, dan vat het gewoonlik, ek het nou achtergekom met die vorige kere, dan vat het gewoonlik 24 uur en dan kan ek jou sien. Dan staan jou naam daar. So ja, dit was nou my dotsam nies. Hier by ons waai, ek weet nie of julle dit hoor nie, maar hier by ons waai, 'n verskriklike wind. Dit is 'n warm wind. Dit was gister ook net so warm hier by ons gewees. En dan warm bedoel ek nou soos 30, jy weet, in die 30. So, ek moet vir julle sê, dit is nou net baie jammer vir die wind, want die hitte laat die blommetjies baie mooi lyk, maar die wind waai die blommetjies allemaal. Mors dood. So, ons hoop nou maar die windjie gaan weg. Maar dit is ook ons ding. Wind is ons ding. Dit is wat ons doen hierso. Wind is hier gemaak en gebore en is nooit hier weg nie. Maar dit is ook ek plan my gelukkig. Dis moes my nou net hier met jou huis toehou. Want dit is net stof. En ek hou daarvan om naweek in my huis op te maak. Omdat ek ons nie in die week kan doen nie. In die week maak ek wel my vensters en goed oop voordat ek werk toe gaan. Maar ek kan nie soos my voordeur opmaak en het my boordeur. Ek het van daai bo onderdeure by my voordeur en by my agterdeur. So dis lekker vir my naweke om dit, weet, die bokant op te maak. Dat die windjie lekker deur my, of die vars lig deur my huis gaan. Maar as die wind so waai, dan gaan ek definitief hier dat die vars lig deur my huis kom. Nie daai stowwerige wind nie. So ja, ek moet ook vir julle sê, ek het gister die wind nie so gewaai nie. Maar ek het nie gister my voordeur opgemaak het. Want ons het ons straat is soort van om die ene van die rede 'n deurloopstraat hier op die dorp. En ek weet nie hoekom nie, want ons is nie het naby die dorp gedeelte of, ja, ek weet nie. Maar dit is een deurloopstraat. Maar ons het deesdae soos vreemde mense wat hier rondloop. Ek het ook al, was het nou laasweek en die week voor dit, was het nou als laasweek, ek kan nie onthou nie. Nee, die een week was die week voor dit, en die een week was het ook vreemde. Maar die een middag toe ek by die huis gekom het, is hier een vroukie wat hier langs in ons huis staan en krap nie vir hulle sakke. En toe sy nou sien, maar ons stop hier so, toe kom sy nou uit die wat kalt, toe sê sy vir my, maar weet sy was nou honger, so sy het nou die yoghurt bakkies en die vulle sakke, maar ek bedoel, die vulle sakke is nou oop. Ja, dus kyk julle, dis vir my verskriklik dat iemand so honger kan wees, dat hulle in 'n vulle sak gaan krap om
ou bakkies yoghurt of leebakkies yoghurt net te kan leeglek. En te kyk wat daar nog is wat hulle kan eet. Dit moet verskriklik wees om so honger te wees. Maar ons dorp het 'n koskombuis en 'n sopkombuis. Ja, dit is vir my. Dit het vir my soos twee kante. My een hart weet wil vir jou sê nou kom, ek net asbief vir jou kos gee. Maar ons het nou ons les geleer daar, want jy gaan nie net, dis nie net vandag nie, môre gaan sy weer hier wees en die dag daarna weer en dan kom daar nog meer mense, want sy vertel vir die ander mense en verstaan julle, ek weet dit klink verskriklik. As ek het so sê ook dan, ja, dit klink verskriklik, maar mens kan nie. En in vandagse tyd, wat mens kan net nie, weet julle hoe baie is hier al by die huise rondom ons, nou die is daar wat hulle inbreek, en dan is die mense binnen in die huis. Ja, so ek het toe nou van gesê, ek wil haar asseblief nie weer sien nie, sy kan nie in my vulle sakke kom krap nie. En toe was die lang, het was nie in lang daarna nie, het was in laas week, denk ek, wat ek ook by die huis gekom het die aand, ek was nog skaars, kyk, as ek by die huis kom, dan kom ek somme, dit was nie my beurt om te ry nie, so my lift het my, laai my somme hiervoor in die straat af, en dan kom ek net by die draaivooi af, en dan kom ek somme by die hek in, by die groot hek. En, ek was al in, ek maak hier die hek heeltemal op, ek maak hom so net 'n klein bietjie op, het ek net kan deur. En ek was al in, en die hek was besig om toe te maak, en ek hoor net iemand skree, mevrou, en kom hier so by die draaivooi afgehardloop, maar ek ken nie die stem nie. Gelukkig was die hek toe al toe, toe die tyd wat die persoon by die hek kom. Dis het ook 'n wild vreemde man, wat toe met my wil praat, sê ek net vir my, ek is baie jammer, maar jy weet, hy moet nou gaan. Nee, gaan weg en ek draai om en ek loop. En dit klink verskriklik om beskof, né? Dink julle nie, ek dink dit klink verskriklik om beskof, maar mense is so bang. Ek weet nie wat hy man ook om, hy klop hy hier op my af. Dit is my hond, sorry julle. Ek weet nie, dit is, en toe nou, gister toe hoor ek dat hulle het, laas week, of die week wat nou verby is, het hulle by die huis skuins oorkant ons ingebreek, daai huis het hulle, so tydjie terug, ek dink ek het julle al gesê, in soos woonstelle, het hulle die huis opgedeel, en dan achter die huis is daar ook soos woonstelle. En hulle het laas week by een van die woonstelle ingebreek en die plek omtrent leeg gesteel, want die vrou is met vakantie. En ek bedoel, dit is hier skuins oorkant ons. So, wat doen julle? Ek weet nie, soos wat ek vir julle sê, my een hart voel verskriklik jammer. Dit moet regtig verskriklik wees om so honger te wees. En dan dink ek altyd myself, as dit so koud is in die aande, hoe koud kry daar arme mensies nie? En jy is nog honger, en jy is koud, en jy moet hardslap op die grond, en ja, dan kan ek soort van verstaan dat so klomp van hulle alkoholiste is, wil ek amper sê, want dan pas jy tenminste uit, dan voel jy nie die koue en die honger, en ja, en jy is nog nie seker dat as jy nou gaan slaap, dat die man
langs aan jou of wat hier voorbij kom of wat ek al jou nie gaan aanrand om die bykie wat jy het te vat nie. Maar so graag soos wat ek wil is ek net eenvoudig te bang om vir enige iemand iets te gee, want hulle kyk 'n mens so fyn uit, na. En hulle hou mens so fyn dop. Dis soos die vroukie oor kan die pad, wat nou, hulle het geweet, sy is nie daar nie. En hulle het die dak ingekom, en ja, die plek omtrent leeg gedraam. So ek moet vir julle sê, my, kyk, ons huis het, ons het nie soos 'n alarmstelsel nie, maar ons het oral die wering, en weet, hekke aan die deure, en wat ook al, en ek weet, selfs al het jy alarm, selfs al het jy die wering, selfs al het jy al hierdie heinings en als, as 'n man regtig wil in jou huis omkom, dan gaan hy in jou huis omkom, en hy gaan 'n plan maak. Maar ek wil dit vir hom so moeilik as moontlik maak. Ja, so, ek het nou nie regtig die naweek my voordeur opgehaad nie, want as jy voor ons huis verby loop, dan, en my voordeur is oop, dan kyk jy reg in my huis in. Ja, en ek hou nie daarvan nie. Ons het nou wel 'n klouie wat blaf, wat geraas maak. Maar, dit is ook nou al 'n tydjie terug, dit is nou al seker 'n maand, meer as 'n maand, ek kan ook 'n maand terug gewees. Toe sê my oom vir my dat hulle was ibo, of hy, ek dink hy net klaar middagete geëet, en toe was hy gauw in kombuis toe, om sy bord te loop was, maar my maal is voordeur staan ook gewoonlik oop, verstaan, die bokant. En hy sê, toe hy so uit die kombuis uit wil kom terug na die eetkamer toe, toe vang het sy oog, toe staan daar, 'n man, voor by die hek, tjoepstil, en kyk in, by die huis. Nou, hoekom staan jy daar, en kyk in die huis? Want jy kyk, waar is die mense, en wat is daar? Dat is geen ander rede nie. Jy is definitief nie daar om te kom bedel of werk vra of enige iets nie, want dan sê jy die klokkie gelei het. En my oom sê, hy kom toe uit en hy gaan toe naam toe en hy vraag vir hom, ja, wat soek jy? Nou, Chloe het daar gelek, kyk, my ma is huis, soos jy inkom by die voordeur, soos jy portaalkie, en dan kom jy, dan gaan jy, as jy nou inkom, gaan jy nou langs draai, en dan is die eetkamer en die sitkamer. Nou, Chloe lê gewoonlik daar in die sitkamer, by die venster, op die stoel, en sy hou die mense dop. Want as daar iemand verby loop, wil sy baie graag vir hulle blaf. So, die persoon, Chloe het nie eens geblaf nie, Chloe het begin blaf toe om Kosie met die persoon gaan praat. So, sy het nie gesien die persoon kom aangestap, of gehoor die persoon kom aangestap het. En sy hoor fyn. En toe my oom na hom toe gaan en met hom praat, toe sien hy, maar die man staan met sy skoene in sy hand. So, hy het van die ander kant gekom, so dat Chloe hom nie kan sien nie, en hy het sy skoene uitgetrek, dat Chloe hom nie kan hoor nie. So, hy het geweet, daar is 'n Chloe wat 'n geraas maak. Ja, en dit is vir my, ek sê vir julle, dit is vir my freakie. Hoekom wil jy so graag in my spasie inkom en my goed kom vat waarvoor ek elke dag hard werk. Elke oggend 5:30 voor moet opstaan en aantrek en hoeveel kilometers ry na my werk toe en werk heel dag vir 8 ure. 5 dae week. Verstaan? Hoekom wil jy so graag my goed? Hoekom? Ja, dit verstaan ek nie. Daai deel verstaan ek nie. Maar ja, hoe het ons by julle, ek weet nie, o ja, ek het vir julle gesê, ja, so,
My huis is nou nie meer so lekker om oop te maak. Ek voel skrikkerig, ek voel bang. Dis soos wat my ma ook gister of eergister, ja, het was eergisterand wat sy gesê het, dat sy is nou al tot bang om uit te gaan om die wasgoed te loop opbouw. Maar by hulle achterdeur moet jy ook weet by die achterdeur uitgaan, dier die sekuriteitshek en dan toos so binnenhof waar daar ook een hek is wat gesluit is met die slot en wat ook al, maar ja, mens is bang. En dit is verskriklik dat die mens so bang moet wees in jou eie huis. So ja, ek weet nie, is dit, voel jylle ook so, is dit net ek wat so voel, wat aan die een kant skuldig voel om vir honger mens te sê nee, eend asjeblief, af van my eiendom af, en die ding is, dis die ander deel daarvan, he, is, ek het al baie keer na sy die mense kom, en dan sal ek nou baie mooi vir hulle sê, jong, jy kan nie by my kom bierel nie, sorry, jy weet, ja, maar dis asof hulle nie hoor wat ek dan vir hulle sê nie, want as hy hier aankom en ek verskrikkelijk kwaai en lelik, my kwaai stem, weet my ma, kwaai stem, ek dan vir sê, hoezo, ek wil jou nie weer hier sê nie, moet nie dat ek jou weer hier vang nie, jy weet die, moet nie my moeilikheid soek stem, die, ek is nie bang vir jou nie, ek sal vir jou vlo, dan luister hulle, maar dan het hulle ook weer soort van een houding. So ek weet die hulle, ek weet die. Dit is nou, wat nou ongelukkig, hierdie afgelope tydjie, hier rondom my gebeur, wat my, ja, skrikkerig maak. En aan die ander kant baie bly maak, dat ek een klauwie het wat geraas maak. Kyk, ek ken nou al klauwie se blaf. Ek ken haar blaf vir iemand wat net in die straat voorbij loop van, hoe durf jy in die straat voorbij my huis loop? En dan sê haar blaf vir, oe, hier is een kat, ek wil hom opvreet. En dan het sy een anderste kwaai blaf, een blaf van ek moet nou hier uit, jy weet, Jesus, kom, ek toe kan buit. Ja, en dis gewoonlik die blaf wat ek sal gaan kyk, ek sal opstaan, ek sal gaan kyk, ek sê ek my huis uit gaan nie, ek is te bang, maar ek sal dan gewoonlik, jy weet, dier een venster gaan kyk, of lichte aan sit, dat hulle sien nie soos mense, of beweging in die huis, of wat ook al. Maar die afgelope tydse gebeure maak ook dat ek, kyk ek, nee, is al van kind af, nee, is, ek is, as ek slaap, slaap ek, ek ruk dood. Ek onthou nog van, soos die daar in ons kat het, dan sal, dit sal, weet, die sirene skree, want ons word aangeval, en die bomme val, en ek slaap dwars deur dit. Want, ja, as ek slaap, as slaap ek. En ek is nou nog so. As ek, ja, my kopaikussing raak, en, kyk, ek weet ek snork, so, sorry julle, ja, as my kopaikussing raak, en ek begin snork, dan moet jy weet, ek is uit. Ek hoor dan niks. Maar snaaks genoeg, as Chloe van die bed afspring, dat sy miskien wil uitgaan, wat nie baie gebeur nie. As Chloe nie aand klaar had draai geloop het, en sy kom in, dan is sy reg vir die aand. Maar partij keer, dan is het nou so, dan sal ek nogals wakker word. Maar ek is altyd so bang. Ek hoor nie as iemand kom peter, weet, hier by my huis nie. So, die afgelope
week moet ek vir julle sê, slaap ek nie baie vas nie, want ek is bang ek hoor nie. Ja, kyk, ek glo ons nou, Chloe sal begin blaf as sy moet iets hoor wat sy nie ken nie. En dan glo ek sal ek maar seker wakker word. Maar mens weet moes nie, mens. Nou sê jou kop moes vir jou een ding en ja, jou hart vir jou ander ding. Maar ja, dit is net vir my erg. Ek kan nou nie wag. My pa wil baie graag vir ons weet soos palissades reg rondom die huis sit, want ons voorerf is oop, verstaan? En dan toos die hek moes nou wat jy langs die kant by die huis wat keer dat jy nie kan inkom nie. Maar dit is nie een baie hoë hek nie. As jy wil oor hom klim, kan jy oor hom klim. Jy gaan net nie sommer net inloop, jy verstaan jy? Of in een rij in ons, ja, jy sê kan in, ja. Maar die meer tussen ons en ons neighbors is ook, as jy wil oor hom klim, gaan dit nie baie moeilik wees, dan klim jy maar oor, dit is nie hoë meer, nie verstaan. So, ja, as ons wil palissades omsit, gaan dit nogals een aardige bedrag in koos, want, ja, ons het een groot erf. Baie groot. Maar op die ou eind sal dit seker maar iets wees wat ons moet so laat doen. Vooral aangezien dit nou deesdaas so. Dit voel vir my, kom al nader aan ons huis. Die eerste geval wat ek van gehoor het, wat Liberty Tanny in die huis ingegaan het, sy was nie stoort. Toe, sy die mense hoor. Nee, die eerste tannie was in die stoort toe die persoon daar voor haar staan. En gelukkig het sy so self-defense klasse geneem so sy kon die man daarom laat gat verstaan, omdat hy sy pad vat. Maar dit was twee strate van ons, nie drie strate van ons af, het is reg. En toe het ek julle nou skeef gedraai so. Julle nog sien wat ek doen? Ja. Toe die volgende ene het hier, net die straat bokant ons op die hoek, ek kan die huis van ons huis af sien. Was die vroukie ook, sy is alleen, haar man is plaas toe, sy is nie stoort, sy het iets gehoor, toe sy gaan kyk, toe staan die manne in haar kombuis. En gelukkig het sy so een boel, hulle tenminste toe gehaarklip het, en sy die politie kon bel. Maar dit kon anders te gewees het, verstaan julle? Dieselfde soos aan die tannie. Ek bedoel, dan dink ek by myself, wat sal ek doen? Ja, jy is nie stoort, jy is op jou mees vulnerable. Ja, en hier staan hierdie wildvreemde man, wat jy weet, daar is vir ene rede. Ja, dan wonder ek myself, wat sal ek doen? Ja, en toe het hulle ingebreek by mense ook die straat die bokant ons, en het hulle ingebreek die skans oorkant ons. So, ja, ons klein dorpie, voel nou nie meer so veilig, soos wat hy altyd gevoel. Kijk, ek weet, nee, dit is ook die fout wat baie mense maak op een klein dorpie. As hulle denk, ach, wat, ons is een klein dorpie. Ons, weet, ons hoef nie te worry nie. Ons hoef nie so sekuriteitsbewus te wees nie, maar, dis wat die skelms weet. Hulle weet dis hoe dit hier gaan. Het is easy targets. Dis is die klomp plaas hier om ons. Hulle het, in laas week het die plaas beerdwag laat weet hier so, ons moet uitkyk hier so, as een klomp gewapende mans wat in die ronde is. Hulle voertuig, is een gesteelde voertuig, is op een van die plaas gevind, en hulle was besig om
sonpaneelbatterye goed te steel. Maar hulle is soos in goed gewapend, so ons moet op die uitkyk wees daarvoor, want hulle is toe moes nou berg af van die plase, so hulle kan ons nou of in ons dorp wees, of in een van die dorpe hier nabij. Want hulle weet, die plase is wyd uit mekaar uit, meeste van die plase het nog soos ou mensies op, ja, gelukkig het ons een lekker beeldwag by daai of plaaswag wat ook al. Ons het hier so ook op een stadium, maar ek sien hulle nie meer nie. Ons het, op een stadium weet ek het my pa een lekker beeldwag hier so aan die gang gekry. En hulle het soos beelde gemaakt die mense en dan het hulle in die aande, jy weet, gery in die buurt en enige iemand wat hulle gesien het op straat wat nie op straat hoort nie, hulle het jou het gestop by jou en gehoor, wat soek jy, waar kom jy vandaan, kom jy sê hier, het van my foto's geneem en op die groep gesit en ja, maar ek het dit langklaas gesien, ek weet nie eers meer of ons beeldwag aan die gang is nie. Die ding is, baie van ons beeldwagse mensies wat so geruid is, so, was betek hier vrouwmense ook. En dan is het twee tannies wat saam, wat die, dit ook hier vir my. Maar dit is, kwijt tannies, jy hou nie met die tannies ek. Ach, wat, daar is my blokkie nou amper klaar, en al wat ek nou nog vir julle vertel is van hoe blij die bang ek is. Dit is vir my verskrikkelijk. En ek seker daarvan, dit is vir julle precies die selfde. Dit raak net scary as het so na by jou huis kom. Ja. Net seker maak, ek maak nie dat my kamera die hele tyd in en uit zoom nie. Ek weet nie hoe ek my, dat ek my skinboordjie net so sit. Ja. Die is nou een groot stuk wat ek gaan doen. Ek werk verskrikkelijk lekker met die pen van my net hoor. Nadat ek hom nou eers reg uitgefigure het en achtergekom het, mens is nie veronderstel om die stiekie so ver uit te draai, soos wat met die pink pen nie. Werk dit baie lekker. Al ding is net, die groen wat hierin is, is, dit is soos, wat is die goedse naam? Wondergom. Ja, dit is wondergom. So moet nie dat dit in jou canvas raak nie. Ek het een keer oorgekom, ek het wel my dot skuif, en ek het so'n bykie te hard gedruk, en toe glij my pen, en toe sit die goed aan my canvas vast. Dit was nou gemors om af te kry, want, net as jy een stikkie krym te trek, dan maak hy soos wondergom. Hy trek en hy breek af. Maar ek het op die oude dag afgekry, maar ja, moet nie dit doen nie. Maar verder, werk dit baie lekker. Al wat ek net sal van, kyk, hierdie gedeelte is ons nou dikker as hierboe. Maar, ja, hy maak nog steeds my hand moeg. Hy is nie so lekker, die vasthou gedeelte, soos wat ons ander penne is nie. Maar dit is ook, dit is nie die einde nie. Jy hoef tenminste nie te sikkel met wax, pink wax wat jy moet refill nie. Jy haal net die doppie af en jy begin dat. En as jy sien, hy wil nie meer so lekker vatten, dan gee jy net so'n draaikie. Kijk, so'n spelkie ook klaar. Is dit nie mooie kleren nie? Ek love die kleren. Dit is net super mooi. Kijk, daar ene keer is klaar. Wat is ons volgende ene? Is die hier. Kan nie wacht dat die paneel klaar is te kan. Moet die volgende ene begin nie. Hier, ek dink ek het julle al gesê, maar hier is definitief ene wat ek gaan laat raam.
denk het gaan my dalk een paar rand kos, so dit kan dalk een tykie vat voordat ek het later aan, maar ek gaan dit definitief, hy is een van daai, al ding nie van hierdie blaarkie, houwerkie, skingboekie, ek hou baie daarvan, hy werk baie lekker, hou lekker vast, my dat sê lekker om my as, maar hierdie kant, hier so aan hierdie kant, ne, is, jylle gaan het nou seker nie sien nie, maar sy heel laaste dingetjie, so groefie, gaan tot teen aan die kant, so as daar nog dots in is, hulle kan nie daar uit nie, so dan sit hulle partykie daar vas, ja, so dit is al dingetjie waarmee jy dalk bietjie kan sukkel, maar dit is ook nie so erg, ek het nou al een trick gekry om dit ook te oorkom, maar dit is al dadelijk nie lekker, maar dit is maar, omdat dit mass production is, kom maar jylle nou nie omdraai nie, zy, en dit zy, kies dit te sê, F klaar, en dan is daar 1 H, en die rest is T, en dan is hierdie blokkie al klaar. Waar is my T? Is T, o, is allemaal mooi groen en oranje is waarmee ons vandag werk. Ek gaan probeer, onthou na julle, as ek vergeet, dan moet julle my asseblief herinner, dat ek hieronder hierdie video, in ons Facebook groep, vir julle dan nou een fotoekie opsit om te wys, hoe lyk hierdie paneel. Want ek wil nie nou vir julle wysie, want ek gaan nie my heel te maak in inkry in elk geval nie, so, onthou vir my, as ek vergeet, dat ek vir julle een foto wys, van my paneel, ek is amper seker daarvan ek gaan vergeet, dat ek gesê het ek gaan vir julle wys, want my brein, maar daar is ons blokkie klaar, en ek het oor goeders gepraat, nou toe nou, het hierdie ene hier in my trashpoekie sit, want hy hoort nie by die kleer nie, sien ek het ook nog nie baie in my trashpoekie nie, so, daar is die blokkie klaar, baie dankie dat julle saam met my gedat het, ek hoop julle dat ook nog baie lekker aan julle projekte, ja, onthou om te gaan kyk toch daar asseblief na julle profiele, het is net as julle wil in aanmerking kom vir die prijs, en glo my, die prijs wat my net vir ons gee, wat so quick stick pen, en een baie mooi dat, denk ek gaan jy wel in aanmerking kom vir die prijs. Maar ja, jylle moet wys jylle fotokies. Ek denk ek het vir oogend gekyk en toe was daar nog net 2 of 3 mensies wat hulle vordering gewys het. Jylle moet vir ons wys, ons hou van sien. So, jylle moet lekker dat en lekker kraft. En dan sien ek julle in die volgende video. Bye bye!